En nou is dit my voorreg om vir die laaste keer vir Richard 'n opdrag te gee as visievoorsitter. Richard, sal jy asseblief vir ons die aankondigings maak? Terwyl Jeremiah, if you can join me and Tobias on the stage there, that we can hand over a couple of awards, please. Thank you. Johan Smit, kan ek jou vra om nader te kom, asseblief? Voorsitter, kongres. Die eerste toekenning wat ons graag wil maak, is die beste beskuivingspunt of bydra tydens kongres gelewer. Johan. Ja, Daar is hy. jy kan Dankie. voortgaan, dankie. Dankie, voorsitter, nuwe voorsitter, visie voorsitter. Ja, dit is vir die media altyd 'n voorreg om deel te wees van hierdie kongres. So ek dink van die media se kant af wil ons net ook sê geluk met 'n stewige kongres. Ons het oor die afgelope 2 dae 'n bietjie dopgehou en geluister na al die bydraes van die vloer af, so dit sluit nou nie voorbereide sprekers in nie. So dit is nou so uit die heup uit, wil ek amper sê. En nou ons was nogal eens daaroor dat daar een persoon is wat vir ons uitgestaan het. Dis iemand wat meer as een keer deelgeneem het en 'n bydrae gelewer het. Hy het 'n hele provinsie op sy skouers, want hy was alleen hierso van KZN. So ons het gereken dat die beste bydrae van die vloer af vir hierdie 1,5 dag, meneer Duil van Aardweg van streek 14 is. Baie geluk. Dankie Duil, as jy vorentoe kan kom, asseblief. As deel van die toekenning kry jy 'n fiets. Duil, jy moet hom terugry huis toe. Ja, as julle net mooi kan staan daar, asseblief. Jeremiah, as jy nie die kamera kan sien nie, kan hulle jou nie sien nie. Dankie, baie geluk Duil. Die volgende kategorie waar daar 'n toekenning gemaak word, gaan oor die beste artikel in ons mondstuk SA Graan. Jaco Breitenberg. Jaco is ons voorsitter van ons tydskrif. Ek dink julle sal saamstem met my dat dit 'n ongelooflike goeie publikasie is. Hy is die voorsitter van die redaksiekomitee. Hy gaan jou seker ook wel 'n bietjie meer die geleentheid wil gebruik om te vertel van die werk in die tydskrif. Maar ek dink julle sal saamstem, ongelooflike en baie ander gedrukte media mense is baie jaloers. So kom ons gee vir hulle en Jaco onder sy leiding 'n handeklap vir dit wat hulle vir ons elke maand daar stel. Jaco? Dankie, meneer die nuwe voorsitter. Dames en here, ek is omring deur mense wat stories skryf. Nou vandag gaan ek 'n minuut vat om gou 'n storie te sê hierso. Dis na aanleiding van alles wat die laaste paar weke gebeur het. Jy weet, ons is voëls, die landbouers van Suid-Afrika, ons is voëls van eenderse vere of ganse van eenderse vere. Die berggans het 'n veer laat val van die hoogste kraans van Hoeperdal. My hart staan tyd, al meer en meer. Ek stuur vir jou die berggansveer. Mits dese wil ek vir jou sê hoe diep my liefde vir jou lê. Hierdie is 'n liefdesgedig van Boerneef. Vandag dra ek dit op aan die landbouers van Suid-Afrika. Ek wil praat oor die veer wat laat val is. Voel ons 'n veer daarvoor nie? Ons voel nie 'n veer daarvoor nie. Is die veer dood? As die veer dood is, sal ons die nodige respekte aan daai veer spandeer om hom tot rus te laat lê. Het die veer asiel gaan soek op 'n ander kraans? Het hy asiel gaan soek op 'n ander kraans? Het die veer afgestig of wil hy afstig? Ek smeek jou. Die vere maak nie die voël nie. Maar die voël met die vere maak ons veerkragtig. Ons kan doen wat ons moet in landbou in Suid-Afrika. Ons almal, al die vere, maak dat die berggans in die lug kan bly. Dit maak ons veerkragtig. Ons het al die vere nodig. Dankie. Ek gaan nou. Jy weet, as jy nie weet hoe lyk hy nie, dis hoe hy lyk met die graansorg om voorop. Ek te veer laat val. Die beste artikel hierdie laaste tyd, jy weet, ons het maande voor die tyd, antisipeer ons wat die boere moet nodig hê oor 'n tyd, as dit swaar gaan, as dit goed gaan. En die algemene wenners vir die artikelkompetisie gaan aan Michael van Rooyen en Pietman Botha. Hanteer die finansiële effek van El Niño en skuld so. Kan julle vorentoe kom? Baie geluk as julle kan na vore kan kom asseblief. Welkom Piet. So Pietman was 'n medewerker van die tydskrif en het laas jaar op die hoofbestuur beland. Hy is ook nou deel van die redaksiekomitee en 'n waardige wenner dan nou. Elke maand word daar eerste plek, tweede plek en derde plek toekenning gemaak aan daai maand se artikels en dan die wenartikels vir die jaar het die redaksie dan nou vir hulle aangewys as die beste artikel in Graan SA vir die afgelope jaar en baie geluk aan julle. Knap gedaan, baie dankie. Pietman, jy kan sommer hier bly. As daar's 'n toekenning wat die koste studiegroep Boerevereniging elke jaar maak. Julle het hierdie mooi skild gesien, net so regs van die podium, my regterkant, wat die hele kongres hier gestaan het. Dis vir die beste reeks artikels in SA Graan, SA Grain. Pietman, julle is verantwoordelik om die toekenning te maak. Ek gee oor na jou toe. Dankie. Baie dankie meneer die voorsitter. Dis dan 'n aangename voorreg om vir Dominee Koos Kirsten, wat altyd die inleiding skrywe, die toekenning toe te gee, en ek vra dan net vir Dissie Kreer om dit net namens hom in ontvangst te kom neem. Baie geluk om Koos. Om Koos het vir ons die eerste dag geopen van kongres. Dominee Koos, baie geluk. Dis die voorwoord wat in die tydskrif verskyn, en ek dink julle is almal, die reeks is aan julle almal bekend. Ja, staan daar. Dominee Koos Kirsten, baie dankie, Dissie.